Very good morning, South Africa. Goeiemorgen, South Africa. Molweni, Umzansi. I hope that you are very well and that, pardon me, the flu is still getting hang of me. I think it's just that when you are tired, when your system is down, that the bugs come in and then they try and get hold of you. Good morning to all my 5,000 followers, my 5,000 people on Facebook. A very good morning to you, Sean and everybody out there. Good morning, Laszlo. Great man. How are you, Laszlo? Long time no see, and we owe each other a snook braai, just like Uncle Wayne can give Safiso, Cal. As you are joining me, good morning. I thought before I get onto an aeroplane, to Johannesburg, where I'll be meeting various sectors of our community, I just wanted to address maybe a couple of facts. Goeiemorgen, Natanya, baie goed om jou te sien. Liesel Pretorius, Natanya, Jenny, Karen, goeiemorgen, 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 South Africa, Molweni Umzansi. And it's always great to get onto Facebook and see so many different people all over the country. Charlene, gaan het goed, ek hoop julle is okay. I'd like to just maybe say that in the past week, my apology, Ivor, hello Michael, that I've not been on Facebook or social media that much. And the reason for that, hello Christine, is the following. I'm on my way to Johannesburg. As you all know, môre Gerard, baie goed om jou te sien, Willem de Toy, Bertie, Karin, Boland Tennyson, my great friend Neil van Skalkwyk. Ek gaan môre, soos julle almal weet, elke woensdag 9:00 het ek 'n publieke statement wat uitgaan. Sali, hallo, Vida, die goeie ou Vida. Ek wil net gou vir julle sê, al die boodskappe wat ek gekry het hierdie week. Soos julle weet het ek die eenheidsbeweging gestig. I started the United Independent Movement. Good morning, Alistair. Wilfred, gaan het goed. I'm just going to acknowledge everybody that goes on. I have to unfortunately depart to the airport so that I can go to Joburg. Vanaand het ek 'n baie belangrike vergadering met onder andere mense soos die hoofregter van Suid-Afrika, Chief Justice Mogoeng Mogoeng. Annetjie, hallo. Sydney, how are you? Dames en here, ek wil net vir julle sê, in die afgelope 2 weke is ek verskriklik gevloek. Daar's verskriklike taal teen my gebruik en daar's omtrent uit 4000 boodskappe is daar ongeveer 183 doodsdreigemente aan my en my familie gestuur. Never in my life, as a person that has stayed in this great country of South Africa, have I ever felt anger and such viciousness against one person called Neil de Beer. En ook baie mense wat vir my sê dat ek 'n verraaier is, dat ek 'n volksverraaier is en dat ek nie myself kan verander nie. And yes, there's the challenge that I did not give my life to Christ. I thought I wanted to maybe address you that is sitting at your home, wat by jou huis sit en nie my ken nie. Nou, party van u wat vir my daai verskriklike woorde gestuur het, daai verskriklike vloekwoorde, wil ek net vir jou sê, ek het besluit, ek gaan nie jou antwoord nie. Want 'n leier of enige persoon wat mense soos ek, wat in groot maatskappye werk en leier is, ek gaan nie op daai vlak daal nie. I'm not going to go to your level.
because my mom and my grandmother, whom I loved, raised me in a home where I've got manners. En as jy my wil vloek, if you want to swear at me, this is the circumstance of where you come from, but not me. Ons kan met mekaar verskil, en ons moet met mekaar verskil, oor hoe ons op die einde van die dag groot word. But to swear at me in the most derogatory manner, om daai woorde teen my gebruik, ja, dit maak seer as 'n leier, want jy wonder of jy nie maar net ook moet waai nie, of jy nie maar op 'n vliegtuig moet klim, en kyk wat met Suid-Afrika gebeur op CNN nie. You get tired. En ek het myself baie reg uitgestel, dat as hierdie land my wil hê, as 'n persoon wat 'n spraakbuis moet hê, want ek het 31 jaar lank oor die wêreld getravel en met mense gepraat, oor ons mooi land. Dan word af my gesê ek is 'n ANC-terroris en ek is 'n ANC en 'n ANC. Dames en here, u is baie verkeerd. Ek is 'n kaartdraande lid, maar nie meer nie. Want ek het die reg om te hersien en te kyk waar ek staan. En ja, ek is 'n leier. Ek is 'n leier van 'n menigvuldige maatskappye, menigvuldige organisasies en ook menigvuldige organisasies wat goeie dienste lewer op 'n charity basis. Ja, ek voel negatief, want op hierdie oomblik moet ek nou gaan en aan 'n regskommissie begin deelneem wat gaan fokus op plaasmoorde. Dis my besluit. It's my decision to today tell you that without justice, without the law, we are no one. En ek is deel van daai mense wat grondwetlik hierdie land se grondwet en hof moet beskerm, met my lewe. So ek wil dit duidelik aan u stel, u hou nie van my nie, want ek het 'n politiek agtergrond. Ek het nie 'n politieke agtergrond nie, ek het 'n beginsel geneem, en ek gaan nie my beginsel verander nie, net soos in 1966, wat die United Nations apartheid verklaar het, as a crime against humanity. A crime, dit is op rekord. Het ek 'n beginsel besluit geneem om te draai, ja, ek het gedraai, om te beklei dat elke mens, al 50 miljoen mense in hierdie land, ten minste nie rykdom het, of welvaart nie, maar 'n stem op sy toekoms. Nou, u kan my maar aanhou vloek, u kan my aanhou afdruk, u kan my aanhou sê dat my 28 Augustus ontmoeting met die Here is vals, maar dit is jou besluit, nie die Here se nie. My pastoor en my gebedsring hou my vas, want ten minste weet ek, al is politiek verdoem en rasisme verkeerd, en plaasmoorde wragtig oneties, gaan jy nie my verhouding met God die Vader wegvat nie. Nie jy nie. Nie jy nie. En as die Here vir my sê ek moet ly, dan gaan ek ly. If God willing wants to say to me, Neil, wake up, read scripture, and go do good today, how can you swear at me? Ek probeer deel van die leierskap wees van 'n nuwe generasie in Suid-Afrika. My bekentenis op foute wat ek gemaak het, is 'n groot bekentenis. Maar ten minste het ek deur die Here en deur my eie brein my foute erken. Dames en here, ek het 'n groot stem in die wêreld. Dis 'n wonder hoekom ek nie 'n stem in my eie land meer het nie. Ek wil dus vra dat ek het geopenbaar dat in die volgende 2 weke gaan die UIM, the United Independent Movement, oor hierdie hele land beweeg
en geregtelike stappe neem, en al moet ek daai stappe neem teen die staatspresident, die minister van polisie, die minister van justisie en die minister van landbou, dan sal ek as die leier van die United Independent Movement sulke mense dagvaar in die hof. Ek is oop daaroor. Ek is op pad Johannesburg toe om met boere te praat. Mense wat met my wil praat oor wat in 2024 gebeur, nie oor my verlede nie, want dan staan ons almal skuldig. Die debat gaan nie meer oor wie was 'n terroris en wie was 'n apartheidsmoordenaar nie. Dit gaan oor my op die ouderdom van 50, wat 8 tot 9 miljoen mense in hierdie land kan meespreek. So yes, I am tired. But I'm not going to end. I'm not going to give up. Because people have decided to swear at me, attack my family, and threaten my life because I've decided to make a decision. Ek het mense uitgedaag wat my nie ken nie en wat goed oor my skryf om my te bel. Om vir my jou nommer te stuur. Ek het al 123 in die afgelope 15 aande gebel en hulle skrik hulle boeglam as ek sê, goeiemiddag oom Jan, dis Neil de Beer. En na 'n halfuur, dan stem ons saam oor waartoe ons gaan. Ek rig weer eens daai uitnodiging, as jy die guts het, as jy die vermoede het, en as jy die kompassie het wat ek, om jou nommer te inbox na my toe, en ek gaan jou bel. Dames en here, ladies and gentlemen, I am a South African and I'm fighting for the soul of a country that is sitting between black and white. Ek het gisteraand met 'n baie groot MK manne gepraat, want ek kan. Jy sien, ek is 'n MK veteraan, ek's nie 'n ANC lid nie. En die oorweldigende gesprek met Umkhonto we veterane, the great meeting I had, en in Johannesburg gaan ek weer met hulle praat, is, it is your responsibility as veterans not to go to war, not to allow our country to fall into the hands of anarchy, because that's not what we fought for. Ten slotte, ek is lief vir julle. Jy kan my maar vat wat jy wil, maar die dag wat jy my hand druk, sal jy sien hierdie oë, ek's nie bereid om te lieg nie. Elke dag met onderhoude en koerante, every day with interviews, I'm telling the truth. Seems like I'm the only one that's willing to publicly speak the truth. Ons moet ons boere en ons Afrikaners met respek hanteer. Matlabane, apa epe ifama, apa e boer, apa us citizen umzansi. En ek gaan nie ophou om met swart, kleerling en wit te praat elke dag vir die volgende 6 maande nie. Om vir hulle te sê, ons is beter as een. Daai wat nie wil aanbeweeg nie, bly by die huis. Daai wat nie ons boodskap van eenheid wil hoor nie, gaan weg. Want die enigste ding wat ons nou kan doen is bid, die Here vra ons te vergewe en 'n nuwe nasie te bou. My opregtheid kom nie deur jou sak nie. My opregtheid kom deur die Hemelse Vader. My opregtheid kom uit die ware Suid-Afrikaner wat wil aanbeweeg. Ja, ek sê partymal goed en ek moet om verskoning vra, ek is 'n mens. I do say things that will not make you agree with me. Ek het 'n uitlating gemaak oor Steve Hofmeyer. Die uitlating was glad nie om Steve te kritiseer nie. I was not attacking Steve. Wat ek gesê het is, Steve is 'n mens wat ly, Steve is 'n mens wat 'n vlag swaai, en in daai vlag moet ek sê, het ek op 'n stadium my lewe gegee.
Ek het nie die vlag afgeskryf nie. Ek het net aanbeweeg. Ek het baie respek vir Steve. Inteendeel, ek wil nie hê julle moet vir mense sê nie, maar ek het 'n CD. Ek het 'n CD van Steve, want daai man kan sing. Maar hy staan op, ten minste staan hy op vir 'n volk wat 'n geskiedenis het. But South Africa has a history. South Africa has a great history. We have a sad history, but that history we are trying to fix right now. As Neil de Beer, the leader of the United Independent Movement, independence is coming. But we cannot fix if we don't identify what is broken. Suid-Afrikaners, ons moet baie vinnig vir alle mense vra wat vir oorlog vra om af te staan. En my laaste boodskap gaan aan 'n man met die naam van Julius Malema. Ek sien daar's baie mense wat foto's nou op my Facebook en oral vat van my, en mense soos Winnie Mandela, Nelson Mandela, Jacob Zuma, Julius Malema, en F.W. de Klerk, en baie. Wel, by funksies en by plekke waar ek deelgeneem het, het ek foto's met hulle geneem. Dit beteken nie ek stem saam met hulle nie. Dit beteken net, as iemand vra wil ek 'n foto saam met hulle neem, dan neem ek dit. Vir baie van hulle is ek baie lief. Maar een ding weet ek, as ek 'n foto met 50 miljoen van julle kan neem as Suid-Afrikaners, sal dit my godgrye reg wees om saam met u te staan. My laaste boodskap is aan Julius Malema en die EFF. And I want you to hear me very clearly. You are part of a generation that never went to war. You are part of a generation that should have taken the 94 dream and made it better. Julius Malema, listen to me. I'm going to meet you in Parliament. I'm going to meet you and Undlozi and Floyd Shivambu and the rest of you. I'm going to meet you in 2024 in Parliament. And when you were the president of the Youth League, and when I spoke to you, and now it is so forgotten, I told you clearly that you are the commander-in-chief of nothing, that you are not a combative human being that went through any training in combat. And I'm asking you, I'm not telling you, I am asking you today, Nomslanje, tell your people to stop posting pictures of weapons and of guns. Because these are not toys. These are things that make people want to defend themselves. And I'm telling you now, Julius Malema, you're a leader. I know you. I know the Julius on a podium, the Julius in Parliament, and the Julius that walks around outside. You are three different people. I'm asking you now to please do not ask for conflict or go into conflict. Because should you do so, you are threatening the stability and the law and order that this country will defend with everything that we have in law. And if you do not, and if you go to Senekal, of Cloetersville, of Gordonsby, and your members ask for violence, then I will go ahead as the United Independent Movement and spend every cent I've got up to the Constitutional Court to evoke your right of being a political organization. And that's my statement today. Want as AfriForum of enige ander organisasie dit nie doen nie,
dan sal ek, Neil de Beer, the United Independent Movement, jou maar moet aanvat. Want die reg en die wet in hierdie land is wat ons fondasie opbou. And that we will never surrender. The independence of the judiciary of this nation is the future custodianship of our children. En wet en orde sal hier bly. My name is Neil de Beer. My naam is Neil de Beer. Higamalakus Kansonso. I love South Africa. I'm willing to fight on. And I'm willing to stay. I hope you do too. Mag die Here julle vandag seën. May God bless you. Inkosi sikelele I South Africa. En mag U ons gebede hoor. Kom ons staan saam as 'n land. Ek weet dit gaan nie goed nie. Maar ons as 'n land het al 27 jaar bymekaar uitgekom. But it's time to start a national healing and reconciliation program. Dorp vir dorp, stad vir stad, plaas vir plaas, moet ons bymekaar kom en begin praat. En vanaand gaan ek daaroor praat in 'n leierskapvergadering, waar ek besluit het dat die UIM, OSA en ander organisasies bymekaar moet kom, want in 1994 en 95 het ons die wonde oopgekrap van die land, maar ons het dit nooit gesond gemaak nie. Kom ons begin daai pad. Ek dink dit is tyd vir reset. Dit is tyd vir herstel as 'n land. En ek sien uit om u namens die UIM saam te vat. Die Here spaar u, die Here red. My innige simpatie met elke plaasmoord. My innige simpatie met moord. Maar as die minister van polisie nie wil vorentoe stap om hierdie ding uit te sorteer nie, dan daag ons hom voor die hof en ons vat ons regte terug. Bly Suid-Afrikaans, bly eerste Suid-Afrikaans, stay South African. Send your telephone numbers. You've got inbox and I will phone and answer any question that you want to. God bless you. Ek sien julle later. Pap, vleis, nyama, cheese en nyama. Geniet dit. Tot ons weer praat môre. En môre se gesprek 9uur is oor belasting. Ek praat môre 9uur oor ons land se belasting op ons mense. Tax. En ek sal graag 'n paar idees van u wil kry. Here seën u. God bless you. Bye bye.